Ai, wow. Daar's nog. Weet je wat hulle met my pa gedoen het? Antonie, ek dink nie dit... Hulle het hom in die badkamer ingeneem. En die stryk, hy is ter uit die kas uitgehaal. Antoinette, stop! En sy gedoen wat een strykplan gebruik! Nie nou kyk, he. Jy het dan nie eens bezig om ons af te leer van die hoekie af. Dammit. So gezien ek praat. Maar jou brug is teenoor, so twyfel. Kom ons raai. So seker. So Rikkie terug is nie baar blij met te sien, he. Meneer is slim nie, kom ons raai net. Dankie. Vir wat? Is lekker om weer te praat. Is lekker om jou stem te hoor. Wat het met jou rok gebeur? Ek het vir Pieter gehelp om aan Mimi se huis te verf. Ek het dit geweet. Ek het dit geweet. Sy het my gehoor in die stort. Is dit nie seker dat ons vleende pierings? Seker van mense ontvoeg. Nou wil kom vir 'n kopie tee. Graag, Tannie. So lekker wees, dankie, Tannie. Wie is jy? Petru. Petru wie? Wat jou van? Wensel. Petru Wensel. Dan denk ek ons moet sien toe. Het is in Durban. So wat? Met die vliegtuigste uur in die bikini is daar. Ja, sure. As mens geld het. My pa het. Hand up! Ach, my fok. Kom in. Hallo. Die deur was op en ek het gewonder of ek 'n bietjie suiker kan doen. Nice plek wat julle hier het. Is julle twee 'n couple? Het is voorbij tussen ons. Ja, jy kan maar die convertible hou. Verskoon my. Ek dink jy die laat val. Dankie. Ek is Candy. Hallo. Manny Rustin, at your service. Manny Rustin. Ja, Manny Rustin. Soos in Rustin Radio. Is jy en Ben Rustin? My broers, ja. Hy het die stem en ek het die wallet. Ek moet hom ontmoet. Ek dink jy gaat so bietjie disappointed wees, want apparently het hy nou sy rug seer gemaak terwyl hy vir jou... Ben Rustin in my help in trek. Jy moet maar hom voorstel. Sê so, agterblik. Ag toe, ag toe, ag toe, ag toe. Why not? Paulie, mama wil jy moet 'n groot sien wees in die huil nie, hoor? Helena, I wish you'd stop speaking that bloody language to him. Dit is net so goed die vraag by wat sy gedoen het. Hier is belangrik, Henk. Sy hierdie baba wou gehou het. Weet jy wat, ek kan nie meer hierdie doen nie. Wat bedoel jy? Hierdie, ek en jy, ek kan nie meer so aangaan nie. Hoe lang is jy bereid om hier te staan? Tot die dag van my dood. Ek haat jou. Nou kom dan saam met my huis toe en dan haat jy my daar. Henk, ek haat jou. Ek weet, Wilmien. Ek is jammer. Ek haat jou. Ek is jammer, Wilmien. Ek haat jou. Wilmien, ek is lief vir jou.